Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenkings en ons is besig met 'n nuwe reeks wat handel oor God is die weg en hy kan jou en my genees in ons karakters om te groei na sy beeld te gelykenis, na sy karakter toe, wat hy vir jou en my wil hê. En die manier hoe ons daaroor praat hierdie volgende tydperk is iets van ontdek die waarheid oor jouself. En ons kyk so hier en daar sommer na 'n klomp stories in die Bybel van hoe is daar waarheid binne in jou wat jy nie altyd ontdek nie. Maar 'n skrif wat ons gebruik is 1 Korintiërs 2 wat praat van God wat jou diepstes ken, die Gees wat jou diepstes ken en wat die waarheid kan uitbring. Kom ons gaan lees dit saam. 1 Korintiërs 2 vanaf vers 9 af. Hy sê dit is wat die skrif bedoel met die woorde wat geen oog gesien het, wat geen oor gehoor het, wat in niemand se hart opgekom het nie. Dit het God voorberei vir hulle wat hom liefhet. Maar ons ken hierdie geheime, omdat God dit deur sy Gees aan ons bekend gemaak het. Want die Gees deurvors alle dinge, ook God se diepste geheime. Niemand sal ooit die diepste gedagtes van 'n mens ken nie, behalwe daardie persoon se eie Gees. Net so kan niemand God se diepste geheime ken nie, behalwe die Gees van God. En dan hierdie laaste woorde, ons het die Gees ontvang, wat van God uitgaan, nie die van die wêreld nie, sodat ons kan besef wat 'n wonderlike geskenke God aan ons gegee het. Hierdie gedeelte fokus baie op, dit is die Gees van God, wat jou kan help om die waarheid oor jouself te ontdek. So ek wil jou uitnooi, iets van 'n gebed in jou lewe van, Here, laat u Gees begin om vir my die waarheid oor myself bekend te maak. Hy sê, want die Gees deursoek alles, ook die diepste van God, ook die diepste van jou. En die Gees kan aan jou bekend maak die ware geheime oor wie jy is. Nou, ek wil vinnig net swaai, want baie keer as ons praat oor die waarheid oor jouself, fokus ons net op die negatiewe, né? Ja, ek het sonde wat ek wegsteek. Ja, ek het geheime sonde. Of ek het 'n geheim in my lewe, of daar's donker kolle hier diep binne in my, swakhede, bagasie in my. Die Gees fokus hier nie op sonde nie, maar op die positiewe. Hy sê die mooi goed wat nog nie in 'n gedagte opgekom het, nog nie in 'n hart, nog nie gesê is nie, die mooi geskenke wat God vir jou voorberei het, die Gees weet dit. So die waarheid oor jouself is, daar is ook potensiaal oor jou. Daar is ook gawes in jou. Daar is ook iets kosbaars in jou. Daar is 'n beeld en 'n gelykenis van Jesus binne in jou. En die Gees weet dit. En die Gees wil jou help om by die volle potensiaal mens wees uit te kom, wat jy kan wees in Christus Jesus. Wanneer Christus in jou is, soos wat hy sê, het jy sy Gees ontvang en die Gees help jou om by die volle waarheid uit te kom. Kom ons bid, dat ons nie net sal fokus op negatiewe nie, maar ook op die positiewe waarheid oor myself. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir een van die mooiste waarhede. Ek is geskape in u beeld en u gelykenis. Binne in my is u Gees, Here, is u krag, is u gawes, is u woord, is u lewe, is u liefde. Binne in my is iets ewigs, Here. En soveel keer fokus ons op die negatiewe, die sonde, die lelik wat ek doen. En ek wil nou bid, Here, help ons deur die Gees om die waarheid oor myself raak te sien. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.